Academia, waar jy kan studeer terwyl jy werk. Goeiemôre, vanoggend is dit vir my 'n voorreg om Elzet Leroux en Edward Blight van Academia in die ateljee te verwelkom. Goeiemôre. Baie welkom aan julle. Dankie. Nou Academia is geregistreer by die Raad op Hoër Onderwys as 'n volwaardige hoër onderwysstelling. Elzet, vir jou wil ek vra, julle bied meestal dan grade in bestuurswetenskap aan, maar bied julle enige kwalifikasies vir iemand wat belangstel in die regsprofessie? Ja, Izaan, dis nou waar ons verwys na Academia se regte graad. Ja? So ons het die BCom graad in ekonomie en regte, wat studente voor kan inskryf. Dit sal hulle bekwaam ook vir loopbaan in die regsprofessie of dan ook meer inligting oor die sakewêreld. Okay. Ja. Jy praat spesifiek ekonomie en regte, hoekom so? Ja, kyk nou interessant. Ons het ook in aanloop tot hierdie program met ons verskeie kundiges in die wêreld van werk reeds gaan betrek. Mm-hmm. Ja. En soos byvoorbeeld ekonome en ook in die regsprofessie om ook die program planmatig saam te stel. So studente neem ekonomie as 'n hoofvak tot in hulle derde jaar. Okay. Nou daardie ekonomie kan jy amper sê vorm die ruggraat van daardie program, ja, waar ook die vakke in die regswetenskap, mm-hmm, en ook van die sakewêreld so lekker, gaan die Engels gebruik, dovetail, okay, of dan nou met mekaar integreer. Okay, ja. En ons ekonomie is ook dan nie nou net beperk tot hoofstroom-ekonomie as sulks nie. Ja, en vir jou wil ek spesifiek vra, jy is nou die vakhoof in ekonomie en dan ook docent in die BCom ekonomie en regte. Hoe verskil julle ekonomie dan die program van sogenaamde hoofstroom-ekonomie, soos wat jy nou gepraat, ja, het? Wel, die ding is, toe ons begin met hierdie proses van ekonomie ontwikkel, het ons gesê, ons wil nie net 'n standaard voorgraadse ekonomie ontwikkel nie. Ons wil hê die student moet kan kompeteer met enige top ekonoom in die land. Ja. So ons wil van die begin af reg gekry daarvoor. Okay, so wat ons gedoen het is ons het dieselfde hoofstroom ekonomie soos wat jy gaan vind in enige universiteit, maar ons het addisionele elemente binne in die ekonomie ingebou. Ander denkskole, ander maniere om te dink wat baie gespesifiseer is, ja, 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 op ekonomie in terme van die logika agter, wow, ekonomie self. Okay. Dis lekker om soveel speelruimte te hê in terme van dit. Geweldig. As dit vir jou wil ek vra, wat is dan die toelatingsvereistes vir hierdie program? Okay, so dit is 'n BCom graad. Mm-hmm. So ons toelatingsvereistes is uit die aard van die saak moet 'n student eers of voornemende student met universiteitsvrystelling hê. Mm-hmm. En indien dit daai boksie afgetik is, dan is dit ook wiskunde en rekeningkunde, okay, bo 50. Okay. So dit is nou nie wiskunde geletterdheid nie, dis gewone wiskunde, bo 50%. Okay, ja, en studente wat dan nou nie by hierdie vereistes voldoen nie? Goeie vraag. So dan het ons ook 'n hoër sertifikaat rekeningkunde wat daardie studente voor kan aansoek doen. En dit kan as 'n tipe van 'n oorbrugging ook tel, okay, vir daardie student wanneer hulle ook dan daardie jaar van hoër sertifikaat rekeningkunde voltooi het en daarna wil aansoek doen vir toegang of toelating tot die BCom ekonomie en regte, okay, dan kan hulle prestasie in daai hoër sertifikaat rekeningkunde in ag geneem word en, okay, bes moontlik daardie deur oop maak. Ja, is goed dat daar altyd 'n plan B is vir sulke studente. Dis goed om, ja, te weet. Edward, ek sluit af 'n vraagie vir jou. Wat staan vir jou uit as dosent by Academia? Wat geniet jy die meeste? Ek dink dis die buigsaamheid tussen die telematiese universiteit en die residensiële universiteit. Nou in Academia is 'n telematiese universiteit, maar ons gee klas oor 'n lewendige in 'n ateljee soos enige ander klas. En dit gee die student baie meer spasie om te beweeg rond in die land. Ek het een voorbeeld gehad van 'n student wat met my gebel het en gesê hy het nie my handboek nie. En ek sê dis 'n bietjie laat in die jaar, hoe kan jy nie handboeke nie? Toe sê hy vir my nee, eintlik wat dit is hy werk eintlik, hy bly eintlik in die Kaap, maar hy in Pretoria kom werk vir 'n maand of twee en hy het sy ekonomie handboek vergeet. En hy het net 'n handboek gesoek. So dit is daai tipe manier hoe die persoon kan rondbeweeg. Ek wil vir julle sê, ongelukkig is dit alwaar vir ons tyd het, maar dankie Elzet, dankie Edward vir julle tyd. Dit waardeer dit verskriklik. So gesels Elzet en Edward, hulle is van Academia. Vir meer inligting ook oor hierdie program wat hulle nou vanoggend oor gesels het, vind meer inligting op hulle webwerf. Dis www.academia.ac.za. Academia, waar jy kan studeer terwyl jy werk.